Dis nou van my kant af Stiva, as jy dit weet jy dan kuier jy by ons en vir jou wil ek ook sê baie baie welkom. Ek wil begin deur vir jou te sê namens myself en Chantel en Dora wil ek vir jou sê geseënde Kersfees, né? Nee, die Roties Clan sê vir julle geseënde Kersfees en ons gebed en ons wens is dat jy vandag God se liefde sal ervaar, dat jy sal onthou en dat jy sal dit voel dat hy jou so lief gehad het dat hy sy enigste seun gegee het. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. En dat hy nie sy seun gestuur het om my en jou te veroordeel nie, maar om ons te red, nê. En mag jy dan in vandag, so nou en dan, so bietjie 'n oomblik vat om dit te onthou en bietjie na te dink daaroor. Wanneer jy nou klaar geëet het en geslaap het en nog geëet het, vat so 'n oomblikie en ontmoet die geskenk van sy teenwoordigheid. Nou, ek wil jou nooi om vir oggend die volgende twee skrifgedeeltes saam met my te lees op die skerm. En die eerste gedeelte kom uit Matteus 2 vers 9 tot 11 en dit sê, nadat hulle die koning gehoor het, het die sterrekundiges vertrek. En werklik waar, die ster wat hulle in die ooste sien verskyn het, is weer daar en dit beweeg voor hulle uit, totdat dit bokant die plek gaan staan waar die kleintjie was. Met die, dat hulle die ster sien, het 'n wonderlike blydskap oor hulle gekom. Toe hulle in die huis ingaan, sien hulle die kleintjie by sy ma, ag by Maria sy ma, en hulle val voor hom neer en aanbid hom. Toe maak hulle hulle kussies met kosbare oop en gee aan hom geskenke van goud en wierook en mirre. En die tweede gedeelte is in Lukas 2 vers 15 tot 18 wat sê, toe die engele teruggegaan het na die hemel, sê die skaapwagters vir mekaar, kom ons gaan Bethlehem toe, en om te sien watter wonderlike dinge gebeur het, soos die Here dit aan ons bekend gemaak het. Hulle het toe na die dorp toe gehardloop en vir Maria en Josef gekry, en die kleintjie wat in die krib lê. Toe het die skaapwagters vir almal gaan vertel wat gebeur het, en wat die engel vir hulle oor die kleintjie gesê het. Almal wat die skaapwagters se verhaal gehoor het, was verbaas, maar Maria het stilweg hierdie dinge in haar hart bewaar en dikwels daaroor nagedink. Die skaapwagters het teruggegaan na die veld en hulle kudde, terwyl hulle God loof en prys oor wat die engele vir hulle vertel het, en omdat hulle die kind gesien het, net soos die engel gesê het. Prentjie ook in mense opbring nie. En dit bly altyd vir my een van die groot misteries van die lewe. En mans, dit is nie hoe 'n vrou se brein werk nie, dis vir 'n ander tyd. Maar die groot misterie is hoe God sy grootste en belangrikste werk en dinge wat hy wil hê moet gebeur op hierdie aarde in ons feilbare, gewone en soms ongehoorsame mense sy hande los om te laat gebeur nie. Kom ons vat by voorbeeld. Jesus kom aarde toe. En hy leef vir 33 jaar leef hy op aarde. Nee, hy leer ons, hy preek, hy doen hierdie groot wonderwerke en alles gaan oor een saak. Alles gaan oor een saak en dit is dat God is liefde. Dit is dat God wil mense red en God wil mense 'n lewe van oorvloed gee. Se boodskap van almal is welkom. Niemand is perfek nie, maar by God is enigiets moontlik. En al wat jy moet doen, is jy moet hierdie geskenk wat hy vir jou gegee het, moet jy aanvaar, jy moet na hom toe draai en jy moet die vergifnis vra en na sy stem luister en gehoorsaam wees. Jesus gaan aan en hy leef en hy sterf selfs vir hierdie saak. So belangrik is dit vir hom. Hy sterf vir hierdie saak en hy staan op 3 dae later en hy oorwin. En as gevolg van daai oorwinning kan ek en jy sê ons is tot meer, ons is tot alles in staat deur Christus wat vir ons die krag gee. En dan wat gebeur? Net voordat hy hemel toe gaan, dan stop hy en hy sê vir 12 ouens saam met wie hy 3 jaar tyd spandeer het, sê hy,
okay, ek los nou hierdie saak, hierdie belangrike boodskap, los ek in julle hande. Hy het geweet hoe vuilbaar hulle is, hy het geweet hoeveel keer het hulle al droog gemaak, hy het geweet al hulle baggage en al hulle insecurities. En dit bring my by hierdie eerste gedagte van die Kersverhaal, en dit is dat God gebruik gewone mense. God gebruik gewone mense. Die geboorte van Jesus begin by twee doodgewone Joodse jongmense. Hulle was nie cream of the crop nie, hulle was nie die elite nie, hulle was nie ryk nie, hulle was nie special nie. Hulle was twee doodgewone Joodse jongmense. Een wat ons weet definitief 'n tiener was. Volgens Joodse tradisie in daardie tyd kon 'n dogter verloof geraak het, sodra sy 'n vrou geraak het, sodra haar maandelikse siklus begin het, en dit was enige iets tussen 13 en 16 jaar. So, wat het vir ons sê, is dat in alle waarskynlikheid was Maria tussen 14 en 18 jaar oud. Sy was in ons terme 'n tiener hoërskool meisie. Dis 'n klomp tiener meisies, wat nou op hoërskool is, wat soort van baie dankbaar is, dankbaar dat met tye het dinge verander en hulle nie, want die gebruik was, hulle nie hoef te trou met die man wat hulle pa gesê het hulle mee moet trou nie, wat hy vir hulle gekies het nie, soos 'n paar meisies wat baie, baie bly is. En dan is ook 'n klomp pa's van tiener meisies wat redelik dankbaar is dat hulle tiener dogters nie nou al net moet trou nie. Maar wat vir my uitstaan, is dat Jesus kom en hy kies hierdie tiener meisie. Nou kom ons dink gaga, daar's 'n rede hoekom daar sekere reëls ingestel is wat tieners nie mag doen nie, nê? En ek wil nie lelik met tieners wees vandag nie, ek wil nie lelik wees met tiener meisies nie, maar daar's sekere goed wat tieners nie mag doen. Jy mag nie nou al jou eie bankrekening oopmaak nie, jy mag nie nou al skuld maak nie, nê? Jy mag nie bestuur voordat jy 18 is nie. Motorversekering is duurder vir onder 25 as vir die wat ouer is as 25. En daar's goeie redes daarvoor. Want hulle sê jou verantwoordelikheidssin is nog nie mooi ontwikkel tot en met 25 rond nie. Ek ken 'n paar ouens wat ek hierso sien wat by 55 rond is wat ook nog nie verantwoordelik is nie. Maar ons los dit daarso, nê. Ek dink vir jouself, God kom. En een van die belangrikste goed wat hy wil doen met die mens, nê? Een van die mooiste stories, maar hierdie groot reddingswerk wat hy met die mens wil begin, begin hy met 'n tiener meisie. En wat is haar reaksie? Haar reaksie is een van gehoorsaamheid. Maria is verloof van Josef, gereed om te trou. Sy kry hierdie besoek van hierdie engel af. Hierdie engel sê vir haar hierdie groot nuus, nê? Dis huge. Dit is soos jy gaan swanger word en jy gaan 'n seun in hierdie wêreld bring, maar dit is nie sommer enige seun nie. Nee, dis God se seun. Dit is die Messias, die verlosser, die een wat jou male, jou familie, die volk voorgewag het. Praat van pressure. Nee, dis redelik groot. Sy gaan dit moet doen. En ek dink Maria kon geweier het, nê. Nee. Sy kon dalk miskien daar gesê het, nee, hierdie is te groot vir my. Ek is jammer, ek het 'n paar ander planne. Ek en Josef, ons wil so 'n bietjie gaan vakansie nog hou en al daai tipe goedjies. Ek is nie reg hiervoor nie. Ek het 'n paar drome, ek het 'n paar goed wat ek wil najaag. Weet jy wat, nou is nie die beste tyd nie. Dankie dat jy aan my gedink het, maar ek rein check. Dalk 'n volgende keer. Ons weet nie, maar wat gebeur, nê? Maria kon gegaan het en sy kon gedink en sy kon by haarself gedink het, wat gaan van Josef word? My droomman. Weet, as hy hiervan uitvind, wat gaan gebeur? Gaan hy nog met my trou? En as hy nie met my trou nie, wat gaan van my word? Want ongelukkig in daai tyd het vrouens nie regte gehad nie. Hulle kon nie hulle eie geld verdien het behalwe op sekere spesiale maniere en gunsties gedoen het. Wat gaan my pa sê? Wat gaan van my familie word? Die skande wat ek op my familie gaan plaas en wat gaan my pa doen? Dalk gaan my pa my onterf, my wegjaag en wat dan van my toekoms? Maar wat is haar antwoord? In Lukas 1 vers 38 lees ons sê, toe sê Maria, ek is in die Here se hand.
Sy wil moet in my lewe geskied. Laat alles met my gebeur presies soos U gesê het. Daarna het Gabriël vertrek. Maria te verloofde, sy naam is Josef, nê? Josef is ook 'n rolspeler. Sien, Josef was 'n houtwerker. Hy was nie 'n man van status nie. Hy was dalk miskien nie die slimste gewees nie. Maar hy was gehoorsaam. En toe hierdie vraag aan hom gevra is en die Here hom wil gebruik, het hy ja gesê en raak hy een van die groot rolspelers in die mooiste verhaal van God se liefde ooit. En dit het alles begin by ek is beskikbaar, gebruik my en ja. En in hierdie vers is daar hierdie sterk eerste boodskap van die Kersverhaal van God wil elke liewe een van ons gebruik. Op een of ander manier wil God jou gebruik. Hy wil my gebruik. En hy vra vir my en jou hierdie vraag, is ons beskikbaar? En al wat ons moet sê, is ja. Die vraag wat jy vanoggend gaan moet antwoord, is jy beskikbaar? En wat gaan jou antwoord wees? Of gaan jy vaskyk? Gaan jy vaskyk in jou gemak? Gaan jy vaskyk in jou eie koninkryk wat jy besig is om te bou? Gaan jy vaskyk in alles wat jy nog wil bereik? Dalk miskien in jou tekortkominge, in die foute wat jy al gemaak het. Gaan jy 'n klomp vrae hê wat eers beantwoord moet word voordat jy dit sal oorweeg? Of gaan jy soos al die geloofshelde in die Bybel, soos Maria en soos Josef, en dalk miskien soos 'n klomp mense na wie jy opkyk, wat jy kyk en hulle geloof jou inspireer, gaan jy op 'n plek kom waar jy gaan sê, ja Here, gebruik my, ek is beskikbaar. Nog iets wat my uitstaan in hierdie Kersverhaal vir oggend is Jesus se boodskap is vir almal. Jesus se boodskap is vir almal. By hierdie geboorteprentjie wat ons nou gesien het, dan sien ons hierdie twee uiterstes wat by die krib opdaag, nê. Ons sien die twee uiterstes van die samelewing. Ons sien hierdie wyse manne, hierdie astronoom, hierdie sterrekykers. Ons sien hulle kom daar uit die ooste uit. En aan die ander kant dan sien ons sien skaapwagters, nê. Ons sien skaapwagters wat in die veld slaap. Sien, hy is vir almal. Die boodskap vanoggend is Kersfees is vir almal. Hy's vir almal. Hy's vir die slim en die nie so slim nie. Die mooi en die nie so mooi nie, die ryk en die arm. Hy's vir almal. En almal het 'n plek by hom. Die wyse manne, die sterrekykers, die diknekke van hulle tyd. Hulle sien hierdie ster verskyn en dadelik is hulle soos, okay, volgens ons kennis beteken hierdie ster daar is 'n nuwe koning gebore. Ons 'n nuwe koning gebore en wat doen hulle? Hulle reis uit die ooste uit, reis hulle want hulle wil hierdie nuwe koning gaan ontmoet. Hulle wil vir hom gaan welkom sê en hulle wil gaan eer betoon. Hierdie is ouens met feite. Hierdie is ouens wat feitelik is. Hierdie is ouens is mense wat kennis het. En heel waarskynlik is dit ouens wat vermoond was, nê? Hulle het geld gehad. En die rede hoekom ek dit kan sê is want as ons na hulle geskenke kyk dan sien ons hulle bring goud, mirre en wierook. As dit vandag was dit dalk miskien 'n iPhone 15 Pro, 'n Dolce & Gabbana the only one parfum en goud. Want goud bly goud en is waardevol, nê. Maar hulle was mense van die kop. Hulle was skepties, hulle was mense van sien is glo. En dan is hulle bereid om op hierdie reis te gaan, om te gaan sien sodat hulle kan glo, sodat hulle die feite kan gaan kry. Sien ons plek by die krib vir sulke mense. Solank as wat jy bereid is om te reis, en solank as jy bereid is om jouself oop te stel, om verras te word met wat jy vind. Dan is ons skaapwagters. Hulle verteenwoordig die ander kant van die spektrum, nê. Hulle pas skape op. Hulle is doodgewone mense. Nie die skerpste lepel in die laai nie. Hulle is nie geleerd nie, hulle is nie die diknekke nie. Hulle slaap in die veld, hulle het Dolce & Gabbana the only one nodig, want hulle stink, hulle ruik nie so lekker nie. En hulle is 10-1 die laaste ouens wat op die uitnodigingslys sou gewees het na die geboorte
partytjie. Want hulle beeld en hulle status is negatief. Mense kyk neer op hulle. Ek het in die eerste diens grappie gemaak wat nie gewerk het nie. Maar ek sien is 'n paar mense wat daarom. Ek het gesê dat hierdie skaapwagters in daai tyd, as jy vir iemand wou gesê het wat droog gemaak het of wat net weet net so is, moenie as 'n skaapwagter hou nie. Moenie as 'n skaapwagter gedra nie. Jy weet dit is waar hierdie ouens gegaan het. En tog is daar plek by die krib. Jy sien Jesus se boodskap is ook vir hulle. Jesus se boodskap en die Kersfees boodskap is vir almal. Dit sluit niemand uit nie. Daarom is almal welkom. Al is jy nie perfek nie. Kom God en hy maak deur die geboorte van sy seun enige iets moontlik. En die laaste gedagte wat vir my uitstaan in hierdie Kersverhaal is dat Jesus bring jou voor 'n keuse. Hy bring my en jou voor 'n keuse. Jy sien ons 'n reaksie wat gebeur toe Jesus gebore is. Toe die sterrekykers kom en hulle vertel van hierdie nuwe koning wat gebore is, dan kom koning Herodes en hy is ongelukkig, nê. Nee. Hy is ongelukkig, maar nie net hy is ongelukkig nie. Die hele Jerusalem sê die Bybel was ongelukkig toe hulle gehoor het van 'n nuwe koning wat gebore is. Hulle was ontstel. Jy sien, Jesus se koms was nie net 'n blydskap en 'n goeie oomblik nie. Daar was sekere mense wat nie gelukkig was met hom nie. Sien, almal was okay geweest toe hy 'n babietjie was, nê? Want babietjies is cute, babietjies is oulik, babietjies is wonderlik. Maar die realiteit vir my en vir jou is Jesus het groot geword. Jesus het groot geword en hy kom met daai boodskap, nê, daai saak. Daar een saak voor dit gaan en hy begin om op te staan en hy begin om sekere goed aan te spreek. Hy begin om teen te praat, teen dit wat korrup is, teen dit wat verkeerd is. Hy begin om 'n ander manier van leef aan te spreek en hy begin om 'n paar mense ongemaklik te maak. Sien, baba Jesus in die krib, maklik, lekker, beautiful. 33 jaar oud Jesus, ander storie, nê? Want hy bring jou en hy bring my vanoggend by 'n plek waar ons 'n keuse moet maak. As al oorlog is, ons moet sekere lande wat ons neutraal bly, nê? Nee. En ek weet nie of jy ook sulke vriende het nie, maar wanneer dinge bietjie wild raak, as 'n bietjie risie is, 'n bietjie ongelukkigheid, dan gaan hulle sê, ek Switserland, ek gaan nie kies nie. Ek gaan nie kant hier kies nie. Nee, ek het nie, ek gaan niks hierso sê nie. Ja. Julle sorg julle self uit, nê? Nee. Still back is heel back. En 'n ou wat weghardloop en nie terugkyk net nie blou oë nie. Dis daai tipe mense, nê. Nee. Maar Jesus kom en wat doen hy? Hy kom en hy bring ons by 'n plek waar ons 'n keuse moet maak, want Jesus sê 'n klomp goed en op die ou einde van die dag dan betaal hy die prys. Hy eindig op 'n kruis. Want hy het goed gesê wat mense se gemak bedreig het, mense se koninkryke en se status bedreig het. Mense ongemaklik laat voel dit. En die realiteit vir my en jou vriende is, dis nie anders vandag nie. Dis nie anders vandag nie. Jesus nooi my en jou na 'n plek toe van om 'n keuse te maak. En die vraag wat ek en jy vir onsself moet antwoord vandag en nie net vandag nie, maar vir die pad vorentoe, is wat gaan ons met Jesus doen? Wat gaan ons met Jesus doen? Gaan ek en jy om koning van ons lewens maak? Gaan ek en jy kom en ons, of ons nou diknekke is en kenners is en slim is en of ons voel so skaapwagters op hierdie stadium met 'n klomp foute en droog gemaak het en of ons in die middel van daai spektrum is, gaan ek en jy hom innooi? Gaan ek en jy ons koninkryke neerlê en hom die koning maak en ons gaan begin om te sê, ja Here, ek is beskikbaar. Ja Here, ek gaan gehoorsaam wees. Dit maak nie sin vir my nie, maar ek gaan gehoorsaam wees. Ek gaan U vertrou. Ek gaan in geloof uitwaag. Here, ek is jammer vir die foute wat ek gemaak het. Vergewe my daarvoor. Of gaan ek en jy môre baba Jesus in die krib vat
en hom weer wegbere. Tot volgende Kersfees. Tot ons mekaar volgende jaar weer hierso sien. Sien, Jesus nooi my en jou gewone mense uit. En hy wil ons gebruik. Hy nooi ons uit. En hy sê, kom. Ek wil iets deur jou doen. Maak nie saak waar jy jouself vind nie. Maar die realiteit vir my en jou vandag, is ons het 'n keuse om te maak. En ek wil jou nooi, nê, as ons daai gedeelte lees, dan kom Maria aan, en as ons daai gedeelte lees, dan sê dit, Maria het dit wat vir haar gesê is, het sy gehoor, maar sy het dit vir haarself gehou, en dan wat sê dit, sy het dikwels daaroor nagedink. En ek nooi jou vandag, tussendeur al die geëet, en die geslaap en die gekuier, dat jy dalk miskien vandag, of vir die volgende jaar, dat jy tye sal uitkoop, waar jy dikwels hieroor sal dink, en hierdie vraag sal antwoord, van wat gaan ek met Jesus doen? Kom ons bid saam. Here, baie dankie. Dankie vir u liefde en u genade. Here, dankie dat u my en ons so lief het, dat u 'n plan gemaak het, dat ons met een verhouding kan staan. Here, dankie dat u ons vertrou met hierdie groot saak. Dankie dat daar plek is by u krib, by u kruis, by u. Maak nie saak waar ons onsself vind nie. Dankie dat u arms oop is en sê dat almal is welkom. Niemand is perfek nie. Maar as gevolg van die geboorte van Christus en die sterwe aan die kruis en die opstanding, is enige iets moontlik. Dankie vir daai geskenk. Dankie vir die geskenk van Kersfees. Here, ek bid dat U ons sal bless vandag verder, maar help ons om tyd uit te koop, om hierdie vraag oor na te dink, dikwels oor na te dink, en 'n besluit te maak, om ons hande op te steek en te sê, gebruik my Here, ek is beskikbaar. Ons is lief vir U. Dankie dat U vir ons eerste lief was, is, en dat U vir ons altyd lief sal wees. En ons allemaal sê, amen. Vrienden, dankie dat julle hier was, geseënde Kersfees, weer eens van my kant af, mag julle 'n geseënde dag hê. As jy reis, reis veilig en kom veilig terug. As jy eet, lekker eet, as jy te veel eet, is dit jou eie skuld. En dan sien ons julle weer aan die einde, of die 31ste. Veilig wees, cheers.